Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons gee hom al die lof en eer en ons sê vir hom dankie vir hierdie pragtige dag. Ek hoor vandag lekker gesels. Oor baie keer wanneer ek uitgaan en vra aan die mense vir my, ehm um, sien ek nie raak wat wat rondom ons aangaan nie. Ehm um, waar is die Here? Ek ek bedoel as ons as ons kyk, hoeveel mense word vermoor in hierdie land en ek praat nie net van plaasmoorde nie. Ek weet plaasmoorde is 'n Bias is 'n sensitiewe saak as ons kyk na die wit bevolking, die wit boere en natuurlik uh, selfs Engelse boere, swart en boere, maar daar daar word 'n ongelooflike groot ophef in ons land gemaak deur deur wit mense wat vermoor word op plase, maar ek praat nie vandag net van plaasmoorde nie. Ek praat vandag van van 52 na 55 moorde per dag wat hierdie land op die oomblik handhaf en wat mense onder elke bevolking deerloop onder onder moord of dit nou in townships is of dit in woongebiede is uh, of dit op pospaaye is of dit aborsies is of dit in in, in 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 op plaas plaase is dit is 'n ongelooflike groot probleem en ja ek sien dit raak baie baie mense vra my sien ek dan nie raak wat my omgaan die baie mense sê man luister hierso jy moet wakker word jy moet kyk wat rondom jou aangaan as ek kyk na hoe hoe vrouens verkragt word, jong kinders verkragt word, misbruik word hier buitekant, as ons net kan konsentreer op hoeveel egskeidings daar is hier buitekant, hoeveel mans hulle vrouens vernietig, hoeveel vrouens hulle mans vernietig, hoeveel eekpreek en oorspel daar is, hoeveel harte hier daarmee meer gepaard gaan en hoeveel kinders met 'n enkel ouer groot word en natuurlik waar Steef ba, Steef ma in die prentjie inkom en in meeste van die gevalle 'n uh, groot skade veroorsaak in 'n kind se lewe of vir deurmolestering, betasting of verkrachting kom, satan het sy maniere hoe hy natuurlik uh, uh, die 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 wêreld vir ons moeilik maak hier buitekant. As ons net kyk, hoe word kinders doodgemaak en klein babatjies verkrag. Um, as ons as ons kyk na hoeveel dwelms in hierdie wêreld is. As ons kyk na Hoe gaan dit in ons hospitale? Ek bedoel al, die, al, al ons ons almoes siekne word alles verbrand en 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 uh, gebreek en en geplunder en vernietig en Hulle nou vra die mense my koert maar in watter wêreld leef jy sien jy hierdie tipe dinge nie raak nie sien jy nie die haat tussen witbrein en swart tussen bevolkingsgroepe raak nie dan sê ek vir hulle maak sien dit raak dan sê hulle vir my sien julle nie sien jy nie, jy nie na, na kyk jy nie na 'n president wat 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 korrup is wat alles besteel en wat homself met 'n um, ander gelowe met afgodsdienste betrokke hou en jy sien jy dit nie raak en dan sê ek vir hulle maak sien dit raak dan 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 vat dan er na die volgende stappe toe en ons en ons kyk en mense is moeg vir hierdie land alles is uit mekaar uit geval in ons skole kyk hoe gaan dit in ons skole kyk al hier rassistiese uh, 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 on an, ander hoe word ons mense witbrein en swart, meeste wit wat ons op baie baie aangeval word natuurlik met met hierdie rassa wetgewing wat hulle wil ingaan. Jy kan nie jou mond oop maak en dan sê jy's 'n rasis. Kort sien jy dit nie raak en sê ek vermak sien dit raak. En dan sê jy, dan gaan ons na die volgende vlakke toe. kyk hoe lyk like ons polisie. kyk hoe lyk like ons spoorgrond. kyk hoe lyk like ons land. kyk hoe lyk like ons, ons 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 uh uh geldeenheid en kyk hoe lyk ons sport ons word totaal al, uh, dier, dier en, uh, en al die die rasakotas en die BBE in ras dan en da aksies wortels van die arbeidsmark en van die van die kultuur en van van sport van die gelyke behandeling in ons in ons besigheid wêreld en politiek word ons totaal en al Uh, uh, uh uit, uit mekaar uit geruk en een kant toe verstoten. Ja, ons is ons, ons kry daagliks die blaam van apartheid. Ons kry daagliks die blaam word ons gehaat in uh met passie vervloek hier buitekant en weet julle wat? Uh dan vra die mense my sien jy dit raak? Is is jy blind? Kan jy dit nie raak sien? Ons sê ek nee, maar ek sien dit raak. En dan dan kom ons na die volgende punt toe wat hulle vir my sê maar Ons het nie meer uitkomste in hierdie land nie. Ons het ons het ons het, ons het, ons het 4 of 5 miljoen mense in hierdie land wit bevolking en weet jy wat, ons sal moet gaan we, we, ons eie land opeis en ons sal we, weet aan kant moet kom waar ons kan mure om onsself bou. Dan sal niemand ons verder besteel en plunder en eh, ons kom seermaak nie en ons kom domineer en ons dikteer hoe ons volgens die vlak van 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 die anti-chris moet lewe of volgens die standaard van aanel kultuurgroepe nie kyk hoe word ons ons tale kyk hoe word ons taal uh, daad da, op elke vlak dit in universiteite ook in die werkvlak en in die parlement oral word afrikaans totaal en al geonderdruk en uit die pad uit gevee en op 'n ouerde van die dag sien ek dit raak en dan sê ek vir 'n maksine trak dan vra hulle vir my as ons dan kyk na die volgende punt Ons word totaal en al onderdruk en ons word totaal en al verdruk. En weet jy wat, kom ek op nie dan dan dan, dan vra hulle vir my, kyk kyk hoe word ons pasportelik gemaak. Kyk hoe word ons gevloek. Kyk hoe word ons sleg gesê. Kyk hoe gaan dit in die universiteite. Kyk wat sê dit? Kill the boer and kill the farmers. So word jy gehaat en die die wetgewing vir hierdie land is meer word die swart mense en almal kan sê wat hulle wil. Breinmense kan sê wat hulle wil, maar wragtige wit mense kan dit nie sien nie. Kan niks sien nie, daar's daai groot probleme. sien ek dit nie raak nie. Mense vra my dit. sien ek dit dan nie raak nie. Natuurlik sien ek dit raak. Ek is blind niks Uh, uh, al die goeie se identifiseer. Ek is nie dat ek regs is of ek 'n liberaal is nie, is of ek blind of doofstom is nie. Ek sien hierdie dinge raak. Dan gaan ons na die volgende vlakke toe. Dan sê hulle vir my, "Wanneer laas het jy vir jou lisensie gegaan? Wanneer laas het jy jou krag en waterrekening gaan betaal? Wanneer laas het jy bietjie in dorpe en paai gaan ry? Gaan kyk hoe lyk like die paai. Alles is flenter vol gate." Ehm um, kan kan gaan na na parkies toe binne binne dorpe en stede gaan kyk hoe gaan dit daar gaan bietjie polisie toe daar daar's daar word die diens gedoen daar word glad nie in die aande mense staan nie belang daar's daar's jy jy's jy's in 'n groter gevaar amper binne die polisiestasie as wat jy binne jou huis is sien ek dit nie raak sien ek nie hoeveel geld ge korrup is en gesteel word hier buitekant hoeveel 'n stadsraad te talle al bankrot is nie sien ek dit nie raak sê ek vir 'n maksine draag of sê hulle vir my koerd uh um as ons kyk na die reoolstelsels re in hierdie land as ons kyk hoe lyk ons damme as ons kyk hoe word water hoe binne ons damme in in ingepomp as ons man op elke vlak Word alles negatief gesien en almal vra vir my maar sien jy hierdie goed nie raak nie en rook jy nie lemon and herb nie sien jy miskien hierdie dinge sien jy hierdie goed nie raak jy as jy blind kyk hoe word ons mense vermoor kyk hoe word ons kinders verkragt jy mag nie eens nie in 'n skool in 'n opvoeding van jou kind mag jy nie 'n kind pak slag gee nie jy mag jy kyk hoe lyk like ons skool jy mag jy 'n kind pak slag gee nie en al hierdie aggressiwiteit al hierdie Hoort en net spoel al deur na ons kinders toe. Kyk hoe word ons kinders hoe, hoe slaan ons mekaar in skone, word ons geboelie en hoe word ons afgejak? Die rasse, die rasse haat en uh, wat hierdie ding in die stop gesit kiek, het. Kyk hoe gaan dit in ons howe. Vir die een geld die wet, vir die ander een word dit nie gegeeld nie. Ek bedoel ons staan nou voor besighede wat wat die unions uh, die die die, die werknemers so manipuleer as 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 hy nie kry wat hy wil hê nie dan dan spring almal in hulle dis 'n optog en dis 'n en alles word verbrand te vernietig en afbreek om jou sin te kry. Koert, sien jy dit nie raak? Hulle sê ek maak sien raak. Nou dit raak. Dan sê hulle nou dat hulle in die howe wat hulle nou besig is om goed te keer wat hulle sê uh um om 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 'n boer te slaan, kill the boer, kill the farmer of uh, of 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 slaan 'n boer of wat hulle ook al en dit wil hulle goed keer. Dit is nie 'n probleem hier, dit is dit is nie dit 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 kan nie tot rasse konflik konflik lei nie. En ek besef en ek weet dat baie mense sê, vir my sien jy hierdie goed hier raak en ek wil vandag vir julle sê ek sien dit raak. Ek is nie blind nie en ek loop elke dag hierdie pad, maar vandag wil ek vandag vir elke Christen sê dat God roep jou op vir diens. Want wat ek ook wel raak sien, wat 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 my baie uh, baie met die, met die tong in die kies wat my baie seermaak in my hart is Christene, wat sê hulle is Christene, maar hulle tree op soos dwaase. Mense wat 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 water drink in hulle geloof wat wat melk drink in hulle geloof en die vleis eet in hulle geloof en nou kort hoe kan jy so sê ek wil vandag vir jou sê dat as jy vandag vir my sê jy glo in God die Vader Seun en die Heilige Gees jy glo in die drie enige God en jy glo in dit wat Jesus Christus vir jou kom doen het nou wil ek vandag vir jou sê dan wil ek die vrug van die Heilige Gees in jou lewe kan sien ons moet besef en ons moet weet as jy die God dieselfde God as ek dien moet jy besef en jy moet weet dat die god wat wat ek aan bid en dien het alles en almoes geskape die see en alles daar in die land en alles daar al op die hemel en alles daarbo elke mens elke dier het die god die vader het dit geskape en hy tot vir satan en sy bose magte ook geskape deur vaselle kies om nie onder God se gesag nie te buig. Hy het die vader te lui die hemel uit gewerp en het so 'n blitsstraal oor hierdie aarde neergeval. En ja, my liewe broer en suster, hulle is tussen ons en hulle gebruik die wêreld met al sy lekke nei om ons tot 'n val te bring en ons saam met hulle in die verderf in te trek. Dit is die die waarheid. Dit is dit is waaroor die woord gaan. En as jy Jy moet vandag besef en jy moet weet dat jy kan Satan en sy bose magte nie sien nie want hulle is in gees en jou gees is ogees toe. En as jy vandag vir my sê jy's 'n Christen, wil ek vandag eertin vir jou sê dat ek weet nie wat jou kerk jou leer en ek is nie om enige kerk 'n uh, instansie slag te maak of enige pastoor, dominee, priester, profeet of leraar nie. Maar ek wil vandag vir jou sê dat jy moet besef en jy moet weet dat jou liggaam bestaan uit te gees uit uit te vleesheid en uit te siel uit jou liggaam bestaan uit 3 dele uit en weet jy wat miskien 5 6 7 jaar terug in my lewe was ek ook rassisties. Was ek ook jy het, jy het alles in vlees gekyk. En weet jy wat die dag tot tot bekering kom, het die Here my deur sy bril na die wêreld begin laat kyk. En weet jy wat, ek het begin besef dat daar bietjie meer in 'n mens is as sy velkleur. Daar's bietjie meer in 'n mens as sy taalkleur of sy taal en sy velkleur en dat daar bietjie meer is aan hierdie skepping van ons God as wat baie Christene besef en weet jy buite kan. Weet jy wat, ons kom op nuut en jy sê vir my Uh, kort, ek koer dit uit as 'n Christen en ek en ek werk met ongelooflik baie Christene hier buite en op hulle Facebook blaaie is hulle Christene en baie mense is Christen en almal gaan hemel toe almal glo in Jesus Christus maar weet jy wat baie tyd keer sien ek goed op hulle Facebook blaaie wat vir my hoendervleis laat gee baie keer hoor ek hoe hulle praat baie keer sien ek hoe vervloek hulle mense hier buite hoe vervloek hulle hierdie land hoe vervloek hulle die president hoe verkies hulle eerder om om op een hoop te gaan bly terug te beweeg in apartheid en mure om hulle te bou nou vra ek vir myself weet jy wat sou Jesus Christus sou opgetree het sou my sou Jesus Christus sou hy dit gedoen het want op 'n of dag Jesus Christus het juis gekom vir die siekes vir die sondaars en ek wil vandag vir jou sê dat as jy vandag vir my sê jy glo in Jesus Christus wil ek vir jou drie vrae vra dat toe jy tot bekering kom het en jy gee jou hart vir Jesus Christus soos jy voorgee Ja jy, jy glo en jy het die gees van God ontvang en jy's nou hierdie groot Christen en wil ek vandag vir jou vra toe jy die Heilige Gees ontvang het toe jy tot bekering kom en jy vang hom daai Heilige Gees het jy dit ontvang dan gaan jy vir my sê ja dan gaan ek vir jou sê daai gees wat jy ontvang het dit is 'n gees Onthou dit altyd, dit is 'n gees, dit is nie 'n vlees nie, dit is 'n gees. Dan as jy môre jou kop neer lê en jy gaan dood, dan waarheen wil jy gaan? Dan gaan jy vir my sê, kort ek wil bitterlik graag hemel toe gaan, want dit is wat ons Christene spreek hier byte. Ons gaan hemel toe. Ons gaan na Jesus toe. Hy's besig om die pad vir ons daar gelei te maak. Ons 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 ons, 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 ons eiendom daarbo reg te kry. Ons hy maak vir ons ons woonplek daar reg. Ek gaan net vir jou sê, ek het die plek waar jy wil heen gaan as jy doodgaan, dit is in gees, dit is nie in vlees nie. Alrite. Dan is God die Vader wat op sy troonstoel sit daar bo, nê, nee, wat jy aanbid en dien. Is hy in gees of is hy in vlees? Dan gaan jy vir my sê, kod nie, hy is in gees, want ek wil vir jou sê hy is in gees wat jy kan hom nie sien nie. So ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat? As Christenkind van God, wil jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jy wil glo die Vader, hy is in gees. Jy wil glo in die Heilige Gees wat jy ontvang want dit is wat jy bely in Sonna aan die kerkbanke volsit en jy het die Heilige Gees ontvang jy is 'n Christen jy gaan hemel toe en jy glo in Jesus Christus dit wil jy glo so die Heilige Gees wat jy ontvang dit is 'n gees All right. En as jy dan doodgaan, dan gaan jy hemel toe. Die plek waar jy wil gaan is in gees. So dit wil ons Christene glo. Verdaai, dit glo ons. Maar ons Christene wil nie glo aan Satan en sy bose magte in hel nie. Dit wil ons mense nie glo nie. Ons wil nie praat daaroor nie. Ons verkies om nie daaroor te praat nie. As ons begin oor praat, oor dit praat, dan is jy ou of besig met valse hulkopte of hy's van Satan besete. En ek wil vandag vir jou sê dan dan kom ons by die volgende vlak uit dat God seën sy woord. Wat sê God vir ons vir 'n Christenkind van God? Wat sê die Here in sy woord oor jou vyande? Weet jy wat sê die woord van God oor jou vyande? Jy moet jou vyand lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Dit is Jesus se opdragte aan ieder en elkeen van ons. En ek wil vandag vir jou sê, as jy dieselfde God as ek aanbid, moet jy in jou agterkoop hou. Daardie God wat ons aanbid, het alles in hierdie lewe geskape. Alles alles wat jy voor jou oë sien, het ons God geskape, of dit nou of 'n wit man is of 'n wit vrou of 'n swart man is of 'n swart vrou of 'n wit man of 'n 'n bruin man of 'n bruin vrou of hy stink of hy lekker ryik en of hy Soto praat of Zulu praat Engels of Afrikaans ons God het daai persoon geskape en hoe vinniger jy dit besef en op jou Geloof begin vas staan in glo en gaan self ondersoek doen en terugbeweeg na die tekenbord toe. Hoe beter dit, hoe beter is dit vir jou. En hoe vinniger jy ook besef dat ons in 'n ongelooflike geestelike oorlog is hier buite. Hoe vinniger en hoe beter is dit vir jou van die manier hoe sommige mense optree en praat hier buite en goed wat hulle op hulle Facebook sit en die manier hoe hulle mense vervloek en sleg sê en bespot en uitlaggie buitekant Vertel vir my 100% watter gees is in jou en ek wil vandag vir julle sê die woord sê 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dis hoekom, jy weet wat daar waar jy 'n wit man kry of 'n swart man of 'n bruin man wat 'n kind pertaas, 'n pedofiel wat 'n kind verkrag of mense doodmaak of daar waar hy in jou huis kom om te steel, daar waar hy kom om om om, om jou dood te maak, daar waar hy jou haat, wat hy jou vervloek, wat hy jou sleg sê, Weet jy wat 'n boom word aan sy vrugte geken? Dis wat Jesus ons geleer het en dit sê vir my 100% dat die dat die gees wat binne daai persoon is Nie van God af gesit. Kom jy van die Heilige Gees af? Jy sê, hoe werk jy indirek? Jy werk met Satan. All right, dan jy gaan vir Satan baie mense kry. Jy gaan om in wit mense kry, gaan om in bruin mense kry, gaan om ook in swart mense kry. Dan gaan jy om in baie wit, bruin en swart mense kry want baie mense uh, dien God met 'n halfhart. Hulle is lou, soos die Bybel sê. Hulle is nie vuurwarm nie. Hulle is ook nie koud nie, maar hulle is lou. Verstaan jy? So, dis so 'n bietjie van die Heilige Gees en hulle en hulle wil ons so 'n bietjie die die brood aan die ander kant gebotter hê. En dit wat ek vandag vir jou sê, 'n mens wat moor en mense wat geboue afbrand en betoog en vernietigende klippe gooi en alles vernietig wat mooi is, wat afbrekers is, wat alles vernietig en almal haat en wat afgodsdienste en valse gelowe betrokke is. Mense wat dwelms gebruik, mense wat ander vervloek en haat en beskinder en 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 egbreukpleeg, hulle uh, vrouens verkrag en mekaar haat hier buite en hulle nie hulle sabbatdag heilig nie. Mense wat steel. Ek kom vandag na jou toe. En weet jy wat wat die woord vir jou leer is om te bid vir daai mense. Dis wat die Bybel ons leer. En weet jy wat jy jy's miskien geseënd wat God jou al opgeroep het wat jy die gees van God ontvang het en jy kom in 'n Christelike kerk en jy jy deur die deur die kanale het het jou ouers jou geleer van die Here. En weet jy wat baie van ons mede Plansgenote is in sonde ingebore in in voorvadergeeste rituele oproep daai daai geeste rituele hulle word in dit ingebore met sangomas en toordokters en baie van ons wit mense wat ons nie van weet nie is betrokke by vrymeslaarery satanisme en ek trek dit terug tot tot amper by Pieter die tief tot ons moet besef dat vrymeslary van ver af kom en weet jy wat dit raak elke liewe persoon hier buitekant uh, wat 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 ek wil amper sê wit is en dan wil ek sê onder die swart bevolking die oproep van voorvadergeeste rituele ek wil vandag vir julle sê dat weet jy wat terwyl Jesus 'n dwaas hart op byterkant en al se vervloek en sleg sê en bespot. God sê nie sy eie skip ons werk vervloekie vervloekie. Julle moet dit een ding weet en julle moet een ding ook vandag nog weet. Ons lewe nie meer onder die eerste verbond nie. Jesus Christus het die aarde, die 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 koninkryk van God aarde toe bring en dat elkeen wat in hom glo as verlosser en saligmaker as koning van hulle harte kan die gees van God ontvang. En dis hoekom die Jesus Christus vir ons leer 'n boom word aan sy vrugte geken. Nou nog dieper in ons geloof as ons afbeweeg Efesiërs 6 vers 12 maak jou Bybel oop lees daai skrif sê die Here dat jou vyand Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie. Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie. Dit is teen elke bose mag in die lig. All right, teen al die bose magte in die lig. So die probleem, luister mooi wat ek sê, is nie die skeppingswerk van God nie. Dit is nie witbrein of swart mense in in vlees en in, in vlei nie. Jou jou vyand is die bose mag wat van binne af uit daai persoon het manifesteer. Onthou elke persoon bestaan uit 'n geesheid, 'n vleesheid en 'n en 'n siel uit. Onthou dit altyd. Jou liggaam bestaan uit 'n gees, vlees en 'n siel uit. Onthou dit altyd, daai drie afdelings. En op die oomblik is baie sogenaamde Christene, kyk hulle alles in vlees. En weet jy wat? Alles word vervloek en sleg gesê. En weet jy wat? Dit is nou tyd dat ons ons rug draai van ons stuk grond gaan opwys. Almal daarop een hoe bly en ons bou vir ons 'n muur daaroom. En weet jy wat? Ons dan nie belang met hierdie bose magte, met hierdie met hierdie demone, met hierdie goddelose mense saam te werk. En ek wil vandag vir jou sê, jy sal skrik. As jy weet, hoeveel swart mense dien die Here Jesus Christus hier byte. Hoeveel wit mense, hoeveel bruin mense? Weet jy wat in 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 vlees, is die wit bevolking klein. Ons is 4-5 miljoen. Uh ons is miskien en en in, in vlees is die bruin bevolking miskien min. In die in die in die in die in die in vlees is die swart bevolking 'n massa. Hulle is 45-50 miljoen mense of wat dit ook al is. Hoe nou kom ek vertel vandag vir jou, as ons na Gees kyk, dan praat die Bybel vir ons, jou Bybel, jou geloof. Ons ons ons, ons jy glo mos in Jesus Christus, jy glo mos in die Heilige Gees. Die Heilige Gees is 'n Gees, die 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 Hemel is in Gees, jou Vader is in Gees. En as jy die Bybel reg verstaan, as jy die Heilige Gees van God ontvang het, vir om jy deel van die een liggaam van Christus. Dit is 'n geestelike liggaam. Dit is die bruid van Jesus. Dit is dit is die geestelike volk van God waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. En die woord sê in 1 Korintiërs 12 vers 26 as een lid ly, ly almal saam en agou van dafoe sien ja en vlees is die wit bevolking klein die breinbevolking is klein die swart bevolking is massas maar kom ek vertel jou in gees is die christen geloof die een liggaam van Christus mense wat christene is in hierdie land is ons massief en dit is hoekom mense sê net omdat 'n ou wit vel beteken dit nie hy is jou broer nie net omdat hy jou afrikaanse taal praat beteken dit nie hy is jou broer nie net omdat hy net omdat hy en uh, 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 nie nie net omdat hy bruin is of swart is of hy praat ander tale beteken dit nie hy is nou nie jou broer nie en dit is wat Jesus Christus hartendelik in die woordspreek wat hy sê wie is my moeder wie is my broers wie is my susters en dit kan julle gaan lees die woord des harteendelik sukked op terwyl ek met julle praat wat die Here hartendelik sê wie is sy moeder wie is sy broers is almal wat die wil van God doen dit is wat die woord van God ons leer julle kan dit self gaan lees ook Ehm um, ek kan dit nou vir julle sê waar sê die Here dit ehm um, maar op die ene van die dag <coughs> ekskuus tog op die ene van die dag uh, die die skrif, ek skoek daai skrif vir ek gaan nou vir julle gee daar sê daar het ek kom nou eh uh, eh uh, Matteus 12 vers 46 tot 50 eh uh, uh, ja eh uh, Matteus 12 vers 46 tot 50 en ek wil vandag vir jou sê weet jy wat enige persoon wat Hospitale afbreek en alles vermors en breek en nie omgee oor 'n sieke in 'n hospitaal nie wat jy omgee oor die welstand van iemand wat siek is in 'n hospitaal wat pyn wat hulp nodig het nie as jy kyk na 'n persoon wat alles brand te vernietig en geboue beskaar gaan alles met klippe gooi goed dan wil die Here vir jou sê wat as Christen opstaan en sê jy's 'n Christen dat identifiseer die rooi ligte in daai persoon se lewe weet jy wat ek het daai persoon geskaap die probleem is nie in vlees nie die vlees het ek geskaap die probleem is in gees en ek wil vandag vir jou sê as jy vandag vir my sê ek is 'n Christen kind van God dan wil ek vandag vir jou sê ek wil die vrug van die Heilige Gees in jou lewe sien ek wil ek wil sien Of jy melk drink in jou geloof en of jy vleis eet in jou geloof. Onthou die woord sê met jou vyande lief wees soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. En ek wil vandag vir jou sê, wil jy hê verskoon maak in hierdie land? Hou op praat. Hou op politieke partye en ikone en mense rondte hart op in luister na almal se stories want dit's te veel mense wat luister na homself, na ander en nie na die heilige gees nie. Dit's te veel mense wat vir God speel hier buite. Wou jy as 'n Christen kind van God te verskou maak in hierdie land? Nou wil ek vandag vir jou sê, gaan op jou knie, oggend en aand, en bid vir jou president, bid vir jou regering, jou kabinet, jou regering, bid vir jou leiers in hierdie land, bid vir hierdie land, bid vir elke siel wat God geskapeer, wit brein en swart, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Dit is wat God van jou verwag. Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê jy moet bid vir jou koning, jy moet bid vir jou leierskap. Dis 'n opdrag van God af. Terwyl jy hulle vervloek en met klippe gooi en met stokke slaan en dag en nag, laat die wêreld weet hoe korrup en diefstal en steel Die woord sê die oordeel straffe vergelding kom God toe. Naderis in daai Bybel staan daar die oordeel straffe vergelding kom jou toe nie. En ek wil vandag vir jou sê as jy vandag sê man luister gaan praat nou ons is op 'n ander plek wil ek vandag vir jou sê jy wil hemel toe gaan. Jy wil hemel toe gaan, hoor mooi. God stuur sogenaas hy stuur hy sy profete na ons mense toe en ons mense wil nie luister nie. Jy wil hemel toe gaan, maar jy wil nie onder die, die gesag van God se Bybel lewe nie. Dit is die probleem. Maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, dit kan jou 'n plek in die hemel kos. Satan wil ook hê onder God se gesag knie gebuig het nie. en hy en efas 1/3 van die engele is saam met hom uit die hemelheid gewerp omdat hulle nie na God wil geluister het hulle wil nie onder sy gesag nie gebuig het nie en kyk wat hulle opgeëindig het weet jy wat hulle is klaar op pad hel toe hulle weet hulle tyd is min en hulle gebruik hulle tyd om vir my en jou saam met hulle te probeer in die verderf te trek en weet jy wat dit is tyd dat ons ons kruise opneem begin verantwoordelikheid dra en ons kruise dra en begin die werk doen soos Jesus Christus dit gedoen het weet jy wat nou nog As jy nou lees in Mattheus 27 sal jy lees ek ek wil vir julle sommer die uh, uh, net vir julle sê waar waar dit gebeur. Ehm skies tog diso as jy Mattheus 27 vers ag kom ons sê uh, vers 15 tot 26 lees. Sal jy sien hoe die Jode so 'n oproer veroorsaak. Hulle druk op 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 eh uh, pilates gesit om Jesus uitgelewer te kry, om gekruisig te word. En nou nog sien ons dit. Massa's kom bymekaar en hoe meer hulle is, hoe meer hulle druk op die regering sit, hoe meer buigie knie. En en dit wat druk sit op werkgewers hoe meer hulle pressure sit op op werkgewers op die myne en op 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 werkgewers wat wat vir die werknemers hoe meer druk hulle sit hoe meer hulle toe toe en alles afbrand en hulle druk op daai mense sit dan bygeknie en dit is presies wat gebeur het met Jesus ook dus hoe kom hy gekruisig is dat dit saam 'n uh, oproer begin veroorsaak en uh, uh, toe Die Pilate uh, besluit luister hy was sy hande en ons skulden uit Jesus oorgelewer om gekruisig te word en selfs die Jode was so op hulle gemaak met dit wat hulle doen dat hulle op die einde van die dag gesê het uh, laat die laat die skuld vir sy bloed op ons en ons en ons kinders rus ver 25 uh, Matteus 27 vers 25 en dit wys jou net hoe maklik was hulle en hoe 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 blind en doof was hulle gemaak deur Satan hier buitekant te verder as jy kyk aan Handelinge ook in die boek Handelinge hoeveel keer wat Paulus en Petrus die ware evangelie van God verkondig het het mense in oproer gekom wat hulle geslaan is en beskuldig is en selfs met klippe gegooi is en uh, gaan kyk wat het Paulus en Petrus hulle deurgaan Stefanus Jakobus Filippus hulle Johannes gaan kyk wat het daai manne deurgegaan vir die koninkryk van God en ek wil vandag vir jou sê as jy 'n Christen wat lauw is wat wou jy wou jy die beste tipe van die wêreld die beste van die wêreld hê en jy wil hemel toe gaan of luister jy as jy gehoorsaam aan God se woord se woord 100% en of is jy koud iemand wat glad teen Jesus Christus glo want ek wil vandag vir sê onthou die woord sê lewend dood is in die mag van die tong Spreuke 18:21 en die woord sê vir elke lusinnige woord wat jy sê gaan jy moet rekenenskap gee op die dag van oor deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word en ek wil vandag vir sê ja satan Satan is die god van hierdie wêreld en hy misbruik mense as vestings om sy vuil werk hier buite te kan doen. En ek kan vandag vir jou sê, ek en jy nie ons kruise optel en ons begin in suiwerheid kom voor die Here, ons sondes erken, bely en daarvan afdistansieer en laat ons God se stem opsoek dat jy begin luister wat die Here vir jou in jou hart en jou gedagtes sê. As jy nie op daai punt kom nie, gaan God jou nie kan gebruik nie. Weet jy wat? vir jou as Christen om te beweeg buite en jy kan nie eers God se stem hoor nie. Dit is net so goed, jy gaan na haar oorlog toe sonder 'n geweer. En ek sê dit met soveel liefde en respek. En weet jy wat, ek raak ijskoud as ek met mense praat of ek sien wat hulle skryf op Facebook, die manier hoe hulle optree, wat hulle judge op mense. Weet jy wat, daai persoon moet tronk toe en daai persoon so en daai persoon, elkeen wil hulle vol op die sterf wees. Elkeen wil opie nie lewer. Dan kry ek Ek word yskoud in myself, ek dink ek vir myself, Here, wil jy vir my sê hulle is so blind en doof dat hulle soos dwaas op tree? Hulle kan nie wei, met wysheid optree nie. Hulle kan nie vlieg eet in hulle geloof. Hulle drink nog melk in hulle geloof. Here, vergewe hulle. Soos Jesus gesê het aan die kruis, vergewe hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Weet julle, ek wil vandag vir jul sê, as jy bid vir hierdie land, bid vir elke siel. God se hart, weet jy wat is God se hart? 2 Petrus 3:9 wat die Here sê, uh um God staan nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat almal bekeer, dat niemand verlore gaan nie. Ja, vir die Here se 1000 dae soos 1 dag en 1 dag soos 1000 dae. En weet jy wat, wat hy ook geneig is om te doen, baie baie maklik hier buite, jy's veronskuldig jouself. Ek het niks gedoen nie. Ek het niks gedoen nie. Ek het niks fout aan die probleme binne hierdie land nie. Ek is perfek. Ek is 'n getroue uh, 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 gemeenskapleier van die land. Ek is 'n ek, ek is 'n ek is 'n persoon wat aan hierdie land my deel doen. Nou wil ek vir jou sê, weet jy wat God sien sy woord Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat hy straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat, maar betoon sy liefde tot aan die duisende geslag van die wat hom liefhet. Weet julle wat? Baie van ons voorgeslagte, baie van ons paas, van ons ouers, van ons oupas en voorgeslagte betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery, by okultes, by afgodsdienste, by valse gelowe. Baie van ons voorgeslagte. Weet jy wat, die eerte gebod sê met die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Weet jy wat, enige persoon wat God so liefhet, sal hom nie saal betrokke maak by hierdie sondes nie. Hoor, die woord sê jy mag hier moord pleeg, jy. Die woord is hart en duilik. En daar wou ons die woord swai en draai, die woord kom compromise om by ons behoeftes in te pas. Dit is daar waar jy tot 'n val kom. Dit is daar waar Satan jou in sy in sy in sy gat laat val het. En hy en hy en, en hy het jou in hy gat. Jy sit daar vas. En weet jy wat? Dit is nie die genade van die Here Jesus Christus wat jou daar kan uitkry nie. Ek wil afsluit en ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat? Ek kan nie mense help wat nie wil gehelp word nie. Dit is onmoontlik. Dis ook nie my werk om mense te faaner nie. My werk is om mense te waarsku of hulle luister of nie. Maar ek wil vandag vir jou sê jy moet teruggaan na die tekenbord. Jy moet gaan self ondersoek doen. Gaan jyself, jy gaan vra jouself of jy werklik in God se perfekte wil lewe hierby of jy doen wat Jesus Christus gedoen het. Daar waar hy sê hou die linker wang as hulle aan jou regterkant slaan. As hulle jou beledig, nee, om stolt te bly. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou vervolg. Jy moet jou vyand kan lief hê. Ek wil vandag vir jou vra, het jy jou vyande lief? sien nie vyand vir wie hy is hier buite kan sien vir Satan hoe hy deur mense manifesteer en al hierdie opdogte, al hierdie korrupsies, al hierdie al hierdie kinders wat seer krent, al hierdie ergskeyn, al hierdie pornografies, al hierdie korrupsie en diefstal in die land, al hierdie haters en al hierdie mense wat raslike konflik saai? Weet jy wat, sien die kêer vir wie hy is. Sien hy Satan vir wie hy is. Hou op om die bal te speel. Speel die vyand, die vyand te Satan. OK, hou op om die man te speel. Speel die bal, die bal is Satan. Alraight, hou op om die man te speel en kyk na die wêreld deur God se oë. Dis wat ek vandag vir elkeen van julle wil sê. Weet julle wat, ek wil vandag sê wees rustig. En ek vra vandag God roep jou op vir diens as Christenkind van God. Weet jy wat wil ek vandag vir jou vra? Bid elke oggend, elke aand As jy 'n Christelike kind van God is, as jy wil hemel toe gaan, wil ek vandag vir jou preik. Bid elke oggend, elke aand vir elke siel in hierdie land, vir elke mens wat God geskaap het, witbrein en swart, man, vrou of kind in hierdie land en in hierdie wêreld. Staan op en vat jou autoriteit as koningskind van die Here. Kyk na die deur die Vader se bron na hierdie wêreld en sorg dat jou lamp vol is, dat jou lig skyn, dat jy reg is vir die dag van môre. Onthou net vandag een ding, dat Ons Christene sal met daande vat. Ons is deel van die een liggaam van Christus en ons moet die voorbeeld stel hier buite kan. God wil hê ons moet diensbaar wees vir sy werk, breekbaar en diensbaar. Ons moet ons geloof in voete kan sit. Volgens Jakobus 2:14 tot 26, geloof sonder werke beteken niks. Die werke sonder geloof beteken ook niks. En dis hoekom dit belangrik is. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Kom ons tree op met wysheid. Kom ons hou op soos dwaasse. Dit probeer self oor die, die oordeelstraffe vergeling kom God toe. Kom ons steek ons hande op vir God. En weet jy waar lê ons krag? In gebed. Dis waar ons krag lê. Op ons knieë op gebed. Ons bid vir mekaar, vir ons vyande, vir almal wat God geskaap het. Ons gaan in gebed en weet jy ons vas as die Here dit vir ons op pas harte lê. Kom ons gaan en ons kry bekering. Ons gaan vir bevryding. Ons erken, bely en distansieer van die sondes in ons lewe en ons kom op terug op God se vlak en ons gehoorsaam hom. As jy wil hemel toe gaan, as God die Vader seën en Heilige hoe belangrik is en dit wat Jesus aan die kruis vir jou gedoen het dan moet jy daai woord daai Bybel gehoorsaam dis jou fondament jou riglyn kompas om 'n ewige lewe te behaal ek bid vandag en ek vertrou dat die Here jou hart ontvanklik sal maak vir dit wat ek hier gespreek het dat jy sal verstaan dat jy deur God se oë na die wêreld kan begin kyk deur Jesus se oë na die wêreld begin kyk dat jy nie net vlees sal raak sien moet onthou altyd 'n mens se liggaam bestaan uit siel gees en vlees onthou dit altyd as jy begin jy 'n boom word dan sy vrugtig gaan as jy begin ag deur God se bron na die wêreld kyk, gaan jy jou antwoorde kry. Terwyl jy jou antwoorde in vlees so gaan jy dit nie kry nie, maar as jy in gees kyk na die antwoord, gaan jy jou antwoorde kry. All right. Staan sterk daar. Mag die Here se vrede en seën oor elkeen wese. Voel altyd welkom te gesels. Kom na my te maak kontak met my en my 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 hande staan oop en uitgereik om te help jy buite en ook met raad dat bedien mag die Here se vrede en seën oor elkeen wese en ook oor hierdie woord wat geplant is, mag sy seën en hand van beskerming oor elke saad is wat geplant is en ja, mag hy die kunstmis in die water gooi in die lande in, isos as die saad ryp is. Dit alles bid ek in die kosbare naam van Jesus. Amen.